Ek is Okkert Skeepers, ek is area bestuurder vir Argo Suid-Afrika. Dis die nuwe Power Farm reeks. Hy kom in 3 modelle. Kraglewering van 68 tot 81 kW en ons bied hierdie trekker in kajuit konfigurasie soos wat hy hier staan. In die Power Farm reeks trekkers maak ons gebruik van die reeds beproefde en baie gewilde 4.4 liter Perkins engines. Dis 'n 4-silinder engine en in al 3 modelle word hy tussen verkoel en turbo aangejaag. Met hierdie reeks trekkers spog ons dan ook met fisies brieke in die vooras, so dit maak dat ons met 2 aste gelyktydig kan rem en nie net een soos wat tradisioneel op 'n trekker gekry word nie. Ons maak ook gebruik van wegbreekbare modderskerms, dit maak dat ons voorwiele onder hulle kan instuur om vir ons 'n baie korter draaisirkel te gee op die punt van die land of ook selfs waar 'n voorlaaier of 'n laaigraaf op hierdie trekker gemonteer is. Ons hidroliese stelsel lewer 'n volle 52 liter per minuut en dit is beskikbaar vir ons 3-punthyser en ons 2 stelle eksterne hidroliese beheerkleppe. Dit word meganies beheer vanuit die kajuit, baie maklik toeganklik en ons maak dan ook gebruik van 'n kragaftakker wat 'n dubbelspoed 540 ekonomies insluit. Soos gesien kan word, het ons 'n hele nuut herontwerpte kajuit uitleg. Kontrole is reg aan die hand van die operateur. En die sleutelkenmerk van hierdie 12x12 transmissie is natuurlik die vorentoe agtertoe skakeling wat elektrohidrolies teen die kant van die stuurkolom is. Dit maak die gebruik van die koppelaarpedaal onnodig. Ons kan rigting verander slegs deur die skakelaar na rigting te verander. Saam met die kontrole uitleg is ook funksionaliteit deurdat ons 'n elektrohidroliese kragaftaker inskakeling het. En ons maak ook gebruik van elektrohidroliese vierwielaandrywing as ook die ewenaarslot. Met nuwe stelering en al die funksionaliteit wat hierdie trekker na vore bring, is Argo oortuig dat hierdie trekker die wenresep vir enige plaas is. Kontak gerus u naaste Argo handelaar vir verskeie finansiering, diens en waarborgopsies. Landini, Passion for Innovation.